Ek wil vanaand baie ou bekende skrifgedeelte saam met u, kan ek maar sê, herbesoek. Die baie bekende Matteus 6 vers 19 tot 21 en dan ook vers 25 tot 34. Matteus 6 vanaf vers 19. Die woorde van die Here Jesus waar hy sê, moenie vir julle skatte op aarde bymekaar maak nie, daar waar mot en roes verniel en waar diewe inbreek en steel. Maar maak vir julle skatte in die hemel bymekaar, daar waar mot en roes nie verniel nie en waar diewe nie inbreek en steel nie. Want waar jou skat is, daar sal jou hart ook wees. Daarom sê ek vir julle, vers 25, moet julle nie bekommer oor julle lewe, oor wat julle sal eet, of oor wat julle sal drink, of oor julle liggaam wat julle sal aantrek nie. Is die lewe dan nie belangriker as kos, en die liggaam as klere nie? Let op die voëls van die hemel, hulle saai nie, en hulle maai nie, en hulle versamel niks in skure nie. Tog sorg julle hemelse Vader vir hulle. Is julle nie meer werd as hulle nie? Wie van julle kan deur hom te bekommer een el by sy lewe voeg? En waarom is julle oor klere bekommerd? Let op die wilde narsings, hoe hulle groei, hulle swoeg nie en hulle spin nie, maar ek sê vir julle, selfs Salomo in al sy pragt was nie soos een van hulle geklee nie. As God die gras van die veld wat vandag daar staan en môre in 'n oond gegooi word, so klee, hoeveel te meer nie vir julle nie, klein gelowiges. Moet julle daarom nie bekommer en vra, wat sal ons eet, of wat sal ons drink, of wat sal ons aantrek nie. Dit is immers alles dinge waarna die heiden nasies soek. Julle hemelse Vader weet tog wat julle alles nodig het. Maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid. En al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. Moet julle dus nie bekommer oor die dag van môre nie, want môre sal hom oor homself bekommer. Elke dag het genoeg van sy eie kwaad. Tot sover. Vers 33, die baie bekende vers 33, maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid en al hierdie dinge sal julle bygevoeg word. Ek weet nie of hier iemand vanaand is wat aan diplomie ly nie. Iemand wat aan diplomie ly nie. As iemand een van my sien, dan vermoed ek dit kan nogal heeltemal erg genoeg wees. Maar as jy twee van my sien, dan moet jy nou weet jy ly aan diplomie. As jy vanaand twee van my sien, gelukkig hoor jy nie twee van my nie, maar jy kan dalk met twee van my sien. Nou, dit is 'n mediese toestand waar een voorwerp op die ou end nou as twee voorwerpe lyk asof dit twee voorwerpe is. En nou ja, ek is sommer nou stout, dit is maar doodgewoon dubbelvisie. As 'n mens dubbelvisie het of aan dubbelvisie ly, wat beteken die twee oë wil nie saamwerk nie en jy sien alles so half dubbel van mekaar. Nou daar kan verskeie oorsake wees vir diplomie of vir dubbelvisie. Dit kan nou wees dat jy dalk nou al te vroeg die nuwe jaar begin vier het en om daardie rede dalk 'n dubbelvisie het, maar dubbelvisie is maar iets wat baie keer is as gevolg van verlamming van die oogspiere, of daar kan skade wees in die oë as gevolg van iets soos beroerte of diabetes is ook bekend daarvoor dat dit veroorsaak. Kopbeserings wat iemand opdoen, harsingskudding of wat ook al die geval mag wees, en dan nou baie keer ook maar goed soos katarakke en ook droë oë selfs, sê hulle kan ook dit veroorsaak. So daar's baie redes daarvoor. Maar dit nou maar net daar. Wat ek eintlik maar net vanaand dit oor het, is dat daar ook, dat 'n mens geestelik ook aan diplomie kan ly. Dat jy geestelike dubbelvisie kan hê en dat dit nogal 'n kernprobleem is wat by baie Christene bestaan en ons moet ons eie lewens, moet ons nou self ook maar noukeurig daarna kyk om te sien in watter mate dit ook by ons persoonlik bestaan
En ek glo dat almal van ons op die ouend sal besef dat dit is 'n ding wat maar in ons eie lewens, ons eie geestelike lewe ook iets is wat kom en gaan, en miskien baie keer meer dikwels kom as wat dit gaan, hierdie geestelike dubbelvisie wat 'n mens het. Dit gaan op die ouend daaroor of 'n mens maar net sê God is in beheer. God is in beheer van alles. Maak nie saak wat by jou gebeur nie, God is in beheer. Die vraag is of jy dit regtig glo. Of is dit so dat jy met jou mond baie maklik sê, God is in beheer, God regeer, God het al die dinge, is in sy hande, ons moet nie bekommerd wees nie, maar intussen tyd, in jou hart, voel dit vir jou dat alles hang op die ouend van jouself af. Dit wat jy self kan regkry, dit waartoe jy self in staat is, dit waartoe jou bankbalans in staat is, dit waartoe jou mag wat jy het en wat jy kan uitoefen in staat is. En op die ouend, as dit dan so is dat die bankbalans nie heeltemal in orde is nie, of die mag wat jy kan uitoefen om dinge te beheer, as dit nie heeltemal daar is nie, dan begin jy bekommerd raak en jy raak op die ouend beangs en jy begin op die ouend lewe met 'n innerlike vrees wat jy het. Nou, wanneer 'n gelowige kind van die Here lewe met daardie innerlike vrees of daardie innerlike vrees van tyd tot tyd ervaar of belewe, dan beteken dit dat ek in daardie oomblikke dan eintlik ly aan hierdie geestelike dubbelvisie wat ek het. My mond praat een ding, maar hier diep binne in my gedagtes en hier diep binne in my hart, voel dit nie regtig vir my dat God so in beheer is as wat ek dink nie. Dit voel vir my dat as ek nie in beheer is van 'n situasie nie, dan is God op die ouend nie in beheer van 'n situasie nie. En dit kan meebring dat 'n mens gedurig deur onder daardie innerlike druk en stres waarvan ons praat, dat 'n mens geduriglik daaronder leef, en elkeen van ons weet verseker waarvan ek praat, en elkeen van ons beleef dit op verskillende maniere in ons lewens. Baie keer kan werksdruk en daardie tipe van goed, hierdie intense druk op jou sit, hierdie gevoel van spanning, dat jy dit vir jou moeilik is om in die aand aan die slaap te raak, dat jy loop met hierdie knop wat daar op jou maag is, en dat daar allerhande dinge is, en jou gesondheid kan baie maklik daaronder ly, en die mediese wetenskap sê vir ons vandag, dat geweldig baie emosionele probleme en goed word veroorsaak, ook op die ouend deur hierdie liggaamlike stres, as gevolg van die dinge waar ons voel, ek is nie heeltemal in beheer nie, dit is net buite my beheer. En boop dit alles nou nog, verskil ons ook almal van mekaar, wat ons genetika betref. Party van ons is gebore as mense wat baie makliker meer angstig raak in die lewe as ander. Ons ken mekaar so uit. Jy weet altyd as daar 'n dingetjie kom, hierdie ene gaan nou begin op en af hop, of hier gaan nou gespanne wees. Die ander een lyk dit asof jy 'n bom langs hom gaan gooi en hy gaan nie eers skrik daarvoor nie, of hy gaan nie in beweging kom. Jy het baie keer lus om 'n bom agter hom te gooi, maar hy kom net eenvoudig nie in beweging. So ons verskil ook nou nog. So in ons eie lewens worstel ons elkeen op ons eie unieke manier met hierdie ding van hierdie geestelike dubbelvisie wat ons in ons lewens het. Van om te weet, ek moet op die Here vertrou, ek kan die Here vertrou, ek moet op die Here reken, en dan aan die ander kant die praktyk wat ek in my lewe beleef. Dat ek lewe op die ouend, maar kort ervaar ek dit, dat daar hierdie stuk vrees, hierdie stuk beklemming oor my hart en oor my lewe kom. Nou wat Jesus doen in hierdie gedeelte is dat hy sy disippels wat saam met hom daar by die bergpreek was, en weet nie hoe groot die skare was wat die dag ook daar was nie, waar die Here Jesus daar besig is om te preek, en waar hy vir almal wat na hom luister, waar hy hulle oproep om te sê, ons moet leer om met enkelvisie te leef, om gefokus te leef, om nie met twee oë wat nie saam kyk nie, na dieselfde situasie te kyk nie. Nou, wanneer 'n mens kyk waar Jesus nou hierdie opdrag het, wat hy vir die disippels het, en ook in ons teksvers vanaand, dan het ons nou gelees, dit is vooraf gegaan, waar Jesus vir hulle gesê het, maar 'n mens moenie vir jou skatte bymekaar maak wat vergaan nie. Moenie goeders bymekaar maak. Hierdie interessante ding,
is dat daar selfs ook gesê word van die voëls van die hemel, is dat hulle maak nie in skure by mekaar nie. Met ander woorde, hulle beplan nie altyd noodwendig vir die dag van môre nie. Maar moenie skatte by mekaar maak waar mot en roes verniel. Dinge wat tot niet gaan nie. Weet dit gaan tot niet. Dit is nie die fokus van die lewe nie. Jesus wil vir ons help om te verstaan dat wanneer ons fokus op God is en nie op dinge en omstandighede nie, dit is wanneer ons op die ou en daai innerlike vrede en daardie innerlike rus in ons lewens kan beleef. Jy kan nie twee baase gelyk dien nie. Jy kan nie God dien aan die een kant en aan die ander kant dien jy mammon, dien jy geld nie. Is geld vir jou die belangrike ding? Is geld die ding op die ou end wat vir jou 'n gevoel van sekuriteit gee en vir jou laat voel maar jou toekoms is onder beheer, jy het al die dinge in plek, genoeg polisse ensovoorts en wat ook al, dinge is in plek. Jou vertroue op die ou end lê dan in mammon in plaas daarvan dat dit lê in God. Ons sal net nou daarby kom dat dit tog ook nou wel belangrik is dat 'n mens ook na die materiële sal omkyk. Dan kom Jesus nou by hierdie bekommernis uit. Hy wil eintlik vir ons help om te verstaan dat dit wat ek dien, daar waar my fokus is, dit bepaal op die ou end die vrees wat daar in my hart is. Hy wil vir ons sê dat as ek God dien, dan is daar rus en vrede. Maar as ek op die ou end die materiële dinge dien, as dit die fokus van my lewe is, dan begin ek bang en benoud raak, omdat ek op die ou end nie regtig in beheer daarvan is nie. Jesus sê nie in hierdie gedeelte dat 'n mens nou maar net moet laat gaan en sê, maar dit maak nou nie saak nie, die Here sal voorsien. Die Here sal voorsien, ons hoef nie te sorg nie, ons hoef nie te beplan nie, ons hoef niks agter mekaar te sit nie, ons hoef nie te werk nie, die Here sal voorsien, die Here hy sal sorg en hy sal voorsien. Inderdaad is daar baie keer situasies waar ons nie anders kan as om dit te sê nie. Maar as baie situasies waar dit tog ook anders is, en ek glo die Bybel leer ook vir ons anders. Die Bybel leer vir ons dat 'n mens moet werk. Dit is deel van die opdrag van die Here. Dit was trouwens die Here se opdrag gewees aan Adam en Eva nog voor die sondeval plaasgevind het. So werk is nie die straf as gevolg van die sonde nie. Werk het net bitterlik suur en ongemaklik en wat ook al alles geword en 'n verskriklike uitdaging geword na die sondeval. Maar voor die sondeval was die opdrag om te arbei, was dit reeds daar gewees en dit was 'n vreugde vir Adam om dit wat die Here vir hulle geskaap het, om dit te bewoon en dit te bewaar en dit te bestuur as bestuurders wat deur die Here aangestel is om te bestuur. Na die sondeval het dit anders geword. So, dit was hoe God dit bedoel het. God het geskape, hy het gesien dit was goed en hy het gesien dit is baie goed dat dit so is. Maar die sonde het gekom en dit anders kom maak. Dit het die werk wat nog steeds 'n opdrag is, het die werk swaar en moeilik en ongemaklik op die ou end kom laat. Reg deur die Bybel is dit duidelik dat die arbeider sy loon waardig is, dat die arbeider moet werk. Paulus gaan selfs so ver om te sê dat die een wat nie wil werk nie, moet ook nie eet nie. As iemand nie wil werk nie, in 'n sekere sin sê Paulus, moet hom nie help nie. Hy moet dan ook nie eet nie, as hy nie werk nie. So Paulus is baie kras ook daaroor. So daar's geen twyfel daaroor dat dit belangrik is vir ons om moeite te doen, om opoffering te maak, om te voorsien en om te sorg dat daar 'n inkomste is, dat daar dinge in ons lewens in plek is, dat my gesondheid opgepas word, of wat ook al die geval mag wees. Daar lê op ons hierdie verantwoordelikheid. Maar Jesus waarsku vir ons dat ons hierdie lewe met sy verantwoordelikhede wat ons het, dat ons hierdie lewe op die ou end sal lewe met bekommernis, met onsekerheid en 'n vreesagtigheid, 'n vrees wat altyd in besit is van jou lewe, wat die heeltyd met jou saamgaan, waar jy gaan, wat jy doen, hoe jy dit ook al doen, is daar gedurig deur hierdie beklemming wat daar om jou is. So, Jesus wil nie vir ons sê dat ons moenie besorg wees nie.
Ons moet besorg wees, ons moet sorg dra, maar Jesus wil vir ons sê, moenie bekommerd wees nie. Moenie lewe met hierdie angs en hierdie inherente vrees wat daar in jou lewe baie keer is nie. Jesus sê, al hierdie dinge sal op die ou end vir julle gegee word. Die goed waaroor 'n mens so maklik jou bekommer. En nou praat Jesus, as hy praat van alle dinge wat vir jou gegee sal word, jy moenie bekommerd wees nie, dit sal vir jou gegee word, dan praat Jesus nie van luksehede nie, hy praat nie van roem nie, hy praat nie van hogere posisies wat jy sal beklee nie. Die Here praat van die mees basiese goed wat daar in die lewe is, vir enige mens, die mees noodsaaklike goed wat daar is. Hy noem 3 goeters, en hy praat van kos, en hy praat van iets om te drink, en hy praat van klere om aan te trek. Nou goed, natuurlik dink ek nie die bedoeling was dat dit volledige lys noodwendig moet wees nie. Interessant, hier word niks gesê van dat jy bly of dat jy warm slaap of wat ook al nie, maar die mees basiese noodsaaklikhede. Dit sê die Here Jesus vir ons, is nie vir ons nodig om daaroor te bekommer nie. Die probleem is nie dat ons dit nodig het nie. Die probleem op die ou end begin inkom wanneer 'n mens gedurig deur daaraan dink. Wat gaan jy eet? Wat gaan jy aantrek? Jy begin wakker lê. Dit begin jou lewe raak. Natuurlik is daar sekerlik tye waar dit iets is wat 'n vraag in jou hart is. Wat 'n vraag kan wees. Daar's soveel mense wat ellendig swaar kry en miskien selfs baie nader aan ons as wat ons enigsins besef, wat baie keer nie weet wat gaan hulle môreoggend eet en of is daar selfs iets om vanaand te kan eet nie. So dis baie maklik vir 'n mens om maar net te sê moenie daaraan dink nie, moenie daaroor bekommerd wees nie. Maar Jesus wil vir ons iets leer. Jesus wil vir ons iets leer en sê maar daardie goed is wesensnoodsaaklike goed. Dit is ellendig as daardie goeders nie in plek is in jou lewe van vandag nie. Maar los dit in my hande. Moenie gaan sit nou as jy dit in my hande los en gaan sit en sê maar okay, nou hoef ek niks te doen nie. Doen, werk, doen wat jy kan doen, waartoe jy nog enigstens in staat is, doen dit, werk, probeer, sorg. Maar moenie dat dit jou hart belemmer nie. Moenie dat dit jou gemoed, jou lewe versuur en soos 'n infeksie in jou lewe is wat binne in jou lewe versprei en wat jou maak dat jy op die ou end dink dat as ek nie iets gaan voorsien nie, as ek dit nie gaan regkry dat daar iets is nie, dan gaan daar nie iets wees nie. Jesus wil hê dat die mense wat met wie hy praat hierso, dat hulle sal weet dat vir God maak dit saak of hulle eet en of hulle drink en of hulle iets aantrek. God is besorg vir elkeen van hulle, maar hy wil hê dat hulle moet leer om te sê moenie lewe met hierdie verlammende vrees. Wat sien jy wanneer jy kyk? Sien jy jou eie vermoë? Dit wat menslik moontlik is? Of sien jy ergens op een of ander manier iets wat nie menslik moontlik is nie? Wat net God kan voorsien en God voor kan sorg. Gee dit in jou hart, vat dit die bangheid weg, gee dit vir jou rus in jou hart om te weet dat maak nie saak wat nie, net soos wat die voëls van die hemel en die diere van die veld lewe vanuit die hand van die Vader, is ek wat aan hom behoort, vir hom kosbaar, vir hom dierbaar, het my lief, het hy sy seun vir my laat sterwe aan die kruis,
en weet hy my diepste behoeftes en my diepste nood wat ek het, en uiteindelik deur sy genade sal hy op 'n manier wat partykeer selfs bo-menslik is, sal hy deur sy genade op die ou end daarvoor voorsien. God gee om vir die hele mens, vir die hele jy en die hele ek. Dis nie net wanneer ons met God te doen het, dat dit nou net oor geestelike dinge gaan nie. Dis nie dat wanneer ons met God te doen het, dat dit wat vir God nou eintlik belangrik is die feit of ek nou gered is, en of ek in my lewe op een of ander manier probeer om gehoorsaam aan hom te wees, of wat ook al die geval mag wees nie. Dat dit is die enigste ding wat God met my te doen het. Of ek nou honger is, en of ek nou dors is, of wat dit maak nie vir God nou eintlik vreeslik saak nie, of ek siek is, of wat ook al. Die groot ding is net, is ek gered. En baie godsdienste is dan ook so, of gelowiges baie keer so, wanneer hulle met iemand praat, dan is dit amper die enigste vraag wat vir jou gevra word, is of jy gered is, terwyl of jy honger is en of jy dors is nie regtig saak maak nie, want dit is baie keer hoe God voorsien, hoe God goddelik voorsien, is deur gelowiges wat vir mekaar sorg, wat vir mekaar brood gee, wat vir mekaar water gee, of iets om te drink, wat vir mekaar klere gee, wat vir mekaar klere uitdeel. Dis hoe God sorg, deur sy mense, en dis goddelike sorg, en goddelike voorsiening. En ek weet daar's mense wat vanaand hier sit, wat kan getuig daarvan, hoe die Here partykeer op 'n oomblik in jou lewe, waar jy dit die nodigste gehad het, waar iemand kom, en iets gee, of iets voorsien, wat jy nie weet, hoe het die mens geweet, dat jy dit nodig het nie, of hoe het die mens geweet, dat jy dit nou nodig het nie, hoe die Here deur sy genade voorsien, want ons hele lewe maak vir hom saak. God is 'n God vir die totale mens. Ons liggame maak vir hom saak. As ons sterwe, dan gaan ons siele onmiddellik na die Here toe. Ons het al so baie daaroor gepreek en ons het al so baie daaroor gepraat. As iemand is 'n gelowige kind van die Here sterf, is hy onmiddellik by die Here. Maar dit beteken nie dat die liggaam wat in die graf lê of verrot, dat dit nie vir die Here belangrik is nie. Daarom is die opstanding so belangrik. Is die liggaam wat in die graf lê, wat weer opgewek word, is dit vir God net so belangrik, dat die siel en die liggaam weer by mekaar sal uitkom en weer, want dit is jy, liggaam en siel. En dit is God se besigheid, dis God se bekommernis, ek sê nou bekommernis, maar dit is God se fokus met ons, in ons lewens, die hele jy, en ek en jy kan dit weet. Die ding is nou, hoe kom 'n mens by die ding verby? Hoe kom 'n mens daarby uit op die ou end nou, om te kan sê, dat ek wil vry wees van hierdie gedurig deur hierdie beklemming wat hom so dikwels van my meester maak, wat so dikwels my lewe oorvat, goeters wat gebeur met die kinders of waar ook al, en ek raak net heeltemal beangs daaroor, en ek is bekommerd daaroor diep in my siel, is dat die Here wil vir ons nooi om te sê, kom gee dit in my hande, kom lê dit voor my deur. Ek is die een wat vir julle sorg. As ek vir die voëls van die hemel sorg, die diere van die veld, sal ek vir jou ook, sal ek sorg, omdat ek jou liefhet en omdat jy vir my dierbaar is. Hoe kom 'n mens daarby om ontslae te kan raak van daardie vrees? Dit lyk vir my, broers en susters, die Here Jesus sê dat wat eerste moet kom, dit waaroor ons besorg moet wees, is die koninkryk van God en die geregtigheid van God. Nou die koninkryk van God beteken daar waar God in beheer is, waar hy koning is. Dat dit is my besig wees.
Dis waaroor ek eintlik in die nag moet lê en dink in plaas daarvan oor my bekommernisse wat op my pad lê. Is om die Here toe te laat om die een te wees wat 'n beheer van my lewe is, aan wie my lewe behoort, wie ek soek, soos wat die Here Jesus hierso sê, soek dat hy die beheer van my volle lewe, dat ek hom sal erken as in volle beheer van my hele lewe. Dat ek hom eerste sal stel. Die geregtigheid van God beteken dat dinge is reg tussen jou en God. Dis die maklikste, eenvoudigste manier, dink ek in Afrikaans, om dit te kan verduidelik, dat dinge reg is tussen jou en God. So, om ontslae te raak van die vrees waarmee ons elkeen worstel, is doodgewoon op die ou end, om in 'n verhouding met die Here te leef, 'n daaglikse verhouding met die Here te leef, waar my fokus op hom is. Dat ek nie dubbelvisie het nie. Dat God, is nou seker so half by die geestelike goed, is God betrokke in my lewe, en as dit hier kom by die materiële goed en wêreldse uitdagings en goed, dan is dit nou ek en hierdie goeters wat met mekaar besig is, maar dat die fokus van my hele lewe is op die Here, dat my dag wat ek aanpak, 'n dag is saam met die Here. Dat dit is hoekom ek opstaan, dis hoekom ek werk toe gaan, dis hoekom ek gaan doen wat ek doen vir ander mense, want dit gaan oor die Here. Die Here is die fokus van my lewe. Ongelukkig is dit so dat die duiwel dit regkry en ons laat ons baie keer die goedheid omdraai. Dat ons besig is met die lewe, met ons lewe in ons geveg om in beheer te bly van die lewe. En dat God hier ergens soos 'n brandblusser ergens teen 'n muur sit. As die nood regtig kom, dan sal ek na die brandblusser toe hardloop, maar ek lewe nie uit hom en deur hom en tot hom, soos wat die Bybel sê nie. Net wanneer ek hom nodig het, dan sal ek op die ou end in daardie rigting hardloop. Jesus sê, stel God eerste. Moet jy sê, ek het nie tyd gehad vir God vandag nie. Ek het nie kans gehad nie. Ek is te besig. My program is te vol. God pas nie in my program nie. Dan is dit doodgewoon normaal dat jy beangs deur die lewe sal gaan, met moeite, met swaar kry, met 'n drukking wat op jou lê, wat op jou maag is, wat oral in jou lewe is, dan is dit normaal. Maar wanneer die koning en die koning van die koninkryk en die reg wees in die verhouding met God, wanneer dit in plek is, dan sal al hierdie dinge vir julle bygevoeg word. Dan word dit 'n gawe. Dan word dit 'n versorging uit God se hand uit. Al hierdie dinge wat hy vir jou sal byvoeg. Dit sal jy ontvang as jy die koninkryk van God en sy geregtigheid soek. Uit onsself uit kan ons dit nie regkry nie. Ek neem myself honderde kere voor. Dis hoe dit nou gaan wees. Die Here, my fokus op die Here eerste. Maar net nou weer te ontdek, ek het alreeds weer die spoor verloor. Ek loop alreeds weer met die las van die wêreld op my skouers. En daarom is dit 'n proses. Is dit 'n pad van groei en 'n pad van ontwikkeling saam met die Here? Is dit 'n pad van wat ek alleen maar kan kry by die Here deur gebed, deur dit by hom te vra in gebed en in afhanklikheid van hom?
En kort, hoe nader ek aan die Here leef, deur sy genade en met sy hulp en die werking van die Heilige Gees in my lewe, hoe meer sal ek groei in my vertroue in die Here en hoe minder sal die bekommernisse wat oor my pad kom vir my onderkry en my lewe tot niet maak. Jesus het ek reeds gesê, beloof nie 'n maklike lewe nie. Hy beloof nie baie geld dat as jy die koninkryk eers te stel nie. As jy altyd jou oë op hom instel en nie een oog op hom en een oog op jouself en jou eie krag en mag nie. As jy altyd jou oë, geestelike oë op hom instel, beloof hy nie dat jy ryk sal word en dat al die probleme wat jy het soos mis voor die son sal verdwyn nie. Wat hy wel beloof, is dat jy die mees basiese dinge in die lewe, dat die Here deur sy genade vir jou sal sorg. Of dit is na bankrotskap, of dit is na ernstige verlies van jou gesondheid, wat ook al dit is, die Here beloof nie dat hy gaan kom en die wonderlikste dinge vir jou in plek gaan stel nie. Maar die mees basiese sal daar wees. En wil ek byvoeg amper, met God is dit genoeg. Al die ander goed wat vir ons so belangrik is, die skatte wat ons bymekaar maak, nie een van daai goed gaan saam met ons die dag wanneer ons te sterwe kom. Letterlik alles, die pen op jou lesenaar, gaan nie met jou saam nie. Dit gaan net daar bly lê op jou lesenaar. Die Here beloof sy trou aan jou vir eet en vir drink en vir klere. Hoe skamel, hoe gering dit ook al mag wees. Dawid sê in een van sy psalms, hy sê ek was jong en ek het oud geword en nooit het ek gesien dat 'n regverdige of sy nageslag brood soek nie. Brood wat nie noodwendig altyd op presies die regte oomblik kom wanneer jy dit graag wil hê nie, of wanneer jy dit verwag nie, maar wat op die Here se tyd wel daar sal wees. Die oproep aan jy, vir jou en my, waar ons staan voor 2026, broers en susters, is maar net die vraag, hoe gaan ons hierdie jaar tegemoet met ons dubbelvisie? Gaan dit 'n jaar wees waarin ons die Here die geleentheid gee om ons te help om genees te kan word van ons dubbelvisie, om te leer om hom te vertrou, dat hy betroubaar was, dat hy betroubaar is en dat hy betroubaar sal wees. 'n Laaste woord, ek het reeds daaraan geraak. Partykeer is jy en ek die brooddraer, die draer van drank, en jy weet nou wat ek nou bedoel as ek nou sê drank, iets om te drink, vog. En as jy of ek dalk die draer van klere, wat deur God gevra word om sy antwoord te wees op die gebed van iemand anders, op die wag op hom van iemand anders. En kan my en jou ongehoorsaamheid 'n rol speel daarin? Dat dit wat die Here bedoel vir iemand, nie dat die Here net van my of jou afhanklik is nie, maar die Here werk deur sy mense. Hy gebruik sy mense, hy gebruik vir jou en vir my om die brood en die water en die klere
vir mekaar te gee, sodat elke kind van die Here vry kan leef van angs en vrees en kommer in hulle harte. Kom ons raak so vir 'n oomblik stil en ons antwoord in ons eie harte. Wat is ons antwoord ook vir die Here op sy woord, ook vanaand vir ons? Miskien is daar iets wat jy vir die Here wil gee, versigtiging, die Here te vra om jou fokus te help regstel. Of miskien is daar iemand in jou hart of in jou gedagtes vir wie jy dalk die een sal wees wat vir die voëls vir die hemel en vir die diere van die veld en jou buurman of jou buurvrou die verteenwoordiger van die Here se goedheid en guns, sy genade moet wees. Ek gaan vra dat ons staan en dat ons dan 2 liedere sal sing. Die eerste lied, kom ons sing dit as 'n geloofsbelydenis waarin ons vir die Here sê dat ons hom vertrou, dat ons hom glo dat die Here is my vesting. En dan sluit ons af deur die ons Vader gebed, ons Vader wat woon in die hemel, deur dit te sing as die volmaakte gebed wat alles dek in ons lewens wat die Here Jesus vir ons gegee het. So kom ons staan. As jy nie die lied ken nie, volg maar net die woorde in die hart. Die Here is my vesting, die Here is my krag, hy is my bron en hy is my redder, die een op wie ek wag. Die Here is my voorspoed, hy sal vir my voorsien, soos 'n pa sorg vir sy kinders, gee hy meer as wat ek ooit sou kon verdien. Prys die Here, o my siel, prys die Here, want hy is goed. Prys die Here, als wat lewe, prys die Here. Prys die Here, o my siel, prys die Here, want hy is goed. Prys die Here, als wat lewe, prys die Here. Die Here is my vesting, die Here is my krag, hy is my bron en hy is my redder, die een op wie ek wag. Die Here is my voorspoed, hy sal vir my voorsien, soos 'n pa sorg vir sy kinders, gee hy meer as wat ek ooit sou kon verdien. Prys die Here, o my siel, prys die Here, want hy is goed. Prys die Here, als wat lewe, prys die Here. Prys die
Here is my krag, hy's my bron en hy's my redder, die een op wie ek wag. Vader, wat woon in die hemel, laat die naam geheilig word. Die koninkryk en die wil geskied op aarde soos in die hemel. Gee ons vandag ons dagse brood en vergeef ons al ons sonde, soos ons ook die vergewe wat teen ons sonde. En laat ons nie in versoeking kom, maar verlos ons van die bose. Aan U behoort die koninkryk, die krag en heerlikheid. Ons Vader, wat woon in die hemel, laat U naam geheilig word. U koninkryk en U wil geskied op aarde soos in die hemel. Gee ons vandag ons dagse brood en vergeef ons al ons sonde, soos ons ook die vergewe wat teen ons sonde. En laat ons nie in versoeking kom, maar verlos ons van die bose. Aan U behoort die koninkryk, die krag en heerlikheid. En al die mense sê amen, van elke ras en taal. Blydskap oorvloei in elke hart, want die koninkryk kom weer. Mag jonk en oud en als het asem het, die Here loof en prys, want in ewigheid bly U die lig en die mense sê amen. En al die mense sê amen, van elke ras en taal. Blydskap oorvloei in elke hart, want die koninkryk kom weer. Mag jonk en oud en als wat asem het, die Here loof en prys, want in ewigheid bly U die lig en die mense sê amen. Ontvang die Here se seën. Mag die Here
wat jou gemaak het en jou ken, voor jou uitgaan in die nuwe jaar. Mag jy 2026 binnegaan, sonder dubbelvisie, jou oog op God alleen, met jou hart vasgeklem aan sy sorg en voorsiening, en jou lewe vrygemaak van onnodige vrees. Die Here wat beloof het om te voorsien, is getrou en met jou elke dag, elke oomblik en elke asemteug van jou lewe. Amen.